Een dame en die twee belangrikste mans in haar lewe. Wie dink jy gaan wen? Ja. Ek sal 'n bietjie terughou vandag, net om 'n beter kans te gee, jy weet. Hier op Skoonpa se tong. Kyk ons of sy haar pa of haar man gaan kies wanneer hulle elke bord kos vir haar gaan aan mekaar slaan en sy geblinddoek aan beide moet broe met daai gebrande eie. Het ek gedink gaan jy hier uitstap. Gee vir jou groot happe, maar ons vroue moet eet. Dit is Skoonpa se tong.